rus in Christus. Nou oké, okay, hier is waar het nou theologies raak. En nou wil ek julle baie mooi vra, is jou brein aangeskakel? Want ek gaan 'n klomp verse lees, en dan gaan ek die vers lees wat in die begin was, en ek los hom uit vir dramatiese effek, juist om julle deurmekaar te maak, sodat julle kan wonder. Is dit reg? Nie regtig nie. Julle gaan nou sien wat ek doen. Oké, okay, is julle wakker? Is almal, die idee is soos in 'n waarskuwing, jy moet nou oplê. So in Hebreërs 4 vers 3 tot 4, Peer onthou hierdie vers, lees ons, en tog was sy werk, dis nou die werk van God, en tog was sy werk na die skepping van die wêreld reeds afgehandel, dit praat van die eerste 6 dae, want ergens in die skrif, dis in Genesis 1 tot 2, word aan die 7de dag gesê, en God het op die 7de dag gerus van al sy werk. Nou dit het ons klaar vir mekaar gesê, stem julle saam. Dis niks niets nie, ons is nie Hebreërs, ons is by die Nuwe Testament, ons kyk wat die Nuwe Testament se uitkyk op die Sabbat. Stem julle saam, hierdie 7de dag verwys na die Sabbat. Ek wil net hê, is almal by, want as jy dit nou gaan mis, gaan jy wonder, maar waarvan praat ons nou? Hierdie praat, God het geskep in hoeveel dae? En wat het hy op die 7de dag gedoen? Hy het ge... Dis, julle het dit, dis wat hier staan, dit staan duidelik, want ergens in die skrif word gesê, op die 7de dag, en God het op die 7de dag gerus van al sy werk. Daar is geen twyfel nie, en jy moet hierdie verstaan, anders te gaan die rest van die vers nie vir jou sin maak nie. Nee, ons gaan verder. Daar wacht dus nog steeds die sabbatsrus vir die volk van God. Dit is interessant, want nou skielik, waarvan praat hy nou? Ons nou net gepraat van die sabbatdag, dis toch nou een vaste dag in die week, allemaal kry om, een keer een week kry om, maar nou praat hy, klink of van iets anders praat vir die volk van God, want elkeen wat in die rus van God ingaan, mens gaan toch nie in die sabbat in nie, reg? Allemaal wat in die rus van God ingaan, rus van sy werk, net soos God van syne. Nou gaan hy verder, laat ons dan ons beywer om in daardie rus in te gaan, sodat niemand hulle voorbeeld van ongehoorsaamheid navolg en ook omkom nie. En hy praat van die mense wat ongehoorsaam was in die woestijn en nie Kanaan ingegaan het nie, en daar's 'n beeld. Egypte verteenwoordig sonde en slawerny. Kanaan verteenwoordig die beloofde land. Daar's 'n parallel. In die Nuwe Testament sal dit praat van Egypte as die sonde waarin ons vasgevang is, en die ewige lewe sal dan die beloofde land wees. Waarin ons sien julle die parallel. En die parallel speel hier af. Nou gaan ons verder. Ons sien dus dat as gevolg van hulle ongeloof hulle nie sy rus kon ingaan nie. Nou oké, okay, wat het ek en jy nodig om Jesus aan te neem as verlosser en saligmaker? Geloof. Julle word nie op grond van julle werke gered nie, op grond van julle. Omdat ek en jy in Jesus Christus glo, beleef ons reeds die Sabbat. Die Sabbatsrus is nie meer 'n dag nie, dis 'n kondisie, dis 'n toestand, dis iets wat ek ingegaan het. Dis my Johan, waar kry jy dit? Lees saam met my, is julle wakker? Is julle wakker? Ek sê nou 'n paar verse vrug. In Hebreërs 3 vers 14 staan, ons behou deel aan Christus as ons eindtyd volhard en vertrou waarmee ons begin het. Met ander woorde, hierdie hele gedeelte wat ek nou gelees het, die vers voor dit is, luister ouwens, as ek en jy Jesus Christus aanneem as ons verlosser en saligmaker, beleef ons die sabbatsrus. Dis nie meer 'n dag nie, dis nou 'n iemand. Jesus is die sabbat. Jy denk, Johan, het jy nou al jou looitjies verloor, want jy is van jou looitjie getik. Hoor mooi, die skrif leer dit. Matteus 5 vers 17 sê, moenie dink dat ek gekom het om die wet, ek het gekom om hulle die, elke sonoggend sê ons hier ene, om, wat doen Jesus met die wet, hy gee hulle die volle, sê die eerkons aan op ijskoud asseblief, hulle volle betekenis, dis wat Jesus gekom het, hoe lyk die volle betekenis van die Sabbatdag, hoe lyk dit? Hier is hoe dit lyk. Ons sabbatsrus is in Christus. Kolossense 2 vers 16 tot 17 sê, daarom, en julle moet nou lees asseblief, want hierdie raak nou belangrik in my tyd hardloop uit, daarom moet julle nie dat iemand vir julle voorskrywe watter dag julle moet, wat julle moet eet en drink, of watter jaarlikse feeste, of die nuwe maansfeeste, of die sabbatdag moet vier nie. Dis alles maar net die, nou moet julle mooi die volgende twee woorde kry. Dis alles maar net die skaduwee van wat sou kom. Nou wat sou julle dink is die werklikheid? Jesus Christus. Die Sabbat was in die Ou Testament 'n skaduwee. Nie van iets nie, maar van iemand. Onthou julle, ek het nou die vers gelees, die Sabbat is 'n teken, Israeliete, tussen my en julle, omdat ek julle vir my geheilig het. Geheilig het waarvoor? Om Jesus Christus te bring. Jesus Christus het gekom. Die Sabbat is die skaduwee. Nou julle, sien julle hierso. Hier is 'n skaduwee.
Nou, ek het die skaduwee. Julle moet my glo, ek het ook 'n skaduwee, okay? Nou probeer julle self. My vrou kom staan daar en sy sê vir my skaduwee, "O, skaduweetjie, jy's so mooi. Jy's die mooiste skaduwee." Sy sal dit sê want ek het 'n mooi skaduwee. Wat kan ek nou sê? Askie sê ja, jakkalspryse eie stert nie om Jan. Nou hier's die ding. Niemand sal dit doen nie. Julle sal dink sy's koekoes. Né? Nee? Want hier staan ek by haar. Dis skaduwees moes nou daar. Ek is hier. En net soos ek en jy gaan en ons gaan ploeter nou voort om die Sabbat as 'n dag te onderhou terwyl ons Christus in ons hart het, is ons besig om net na die skaduwee te kyk. So ek en jy is in Christus. Beleef ons die Sabbatsrus. Die werklikheid van dit is Christus. So okay, kom ons gaan gou terug. Die Sabbatdag is hy? Is hy? Is 'n rusdag. Is 'n rusdag. Nou, hoe is dit van toepassing op ons in Christus? Jesus sê Matteus 11 vers 28, kom na my toe almal wat uitgeput en oorlaai hange van watter vertaling jy het en ek sal vir julle wat gee. Rus gee. Hoekom? Want ons rus is in Jesus Christus. Jy onderhou klaar die Sabbatdag wanneer jy Jesus Christus aangeneem het. Wanneer jy Jesus aangeneem het as jou verlosser en jy in jou stadige lewe in om jou lewe meer en meer na die beeld van Jesus Christus, is jy besig om daai rus te beleef.